Raak nou rustig. 1 Timoteus 2 verse 1 en 2 sê: Heel eerste versoek ek dat smekinge, gebede, voorbidding en dankgebede vir alle mense gedoen word, vir konings en vir almal wat gesagsposisies beklee, sodat ons 'n rustige en stil lewe in alle godvreesendheid en waardigheid kan lei. Die lewe om ons is 'n onrustige gewoel. Die geskarrel en vele pligte, doelwitte en eise op ons aandag maak ons harte ook onrustig en angstig, gestres. As ons 'n kwaliteit lewe wil leef, moet ons rustiger raak. Die volgende kan help. Om soggens vir 10 minute stil te word, sal reeds jou hele dag rustiger maak. Om minder te praat of betrokke te wees by ander se praatjies, sal jou rustiger maak. Om gereeld diep asem te haal en daardie skouers te laat sak, sal jou rustiger maak. Om van jou werk weg te fokus, sal jou rustiger maak. Om die kantoor te verlaat oor middagete en om die blok of in die winkels te gaan stap. Om naweke totaal ander interessante dinge te doen. Rustig raak is 'n keuse wat ek moet maak. Kom ons bid saam. Liefdevolle Vader, dis nie U wil dat ek in spanning en angs moet werk en uiteindelik uitbrand nie. Help my om binne my energievlakke te bly deur teen 'n sekere tempo te werk en gereeld te breek en iets anders te doen. Bring 'n rustigheid in my hart. Amen. Die Here seën jou.